Ek sê hierdie is nou die laaste bewys, bewys 5. Hoek tussen 'n raaklyn en 'n koord. Daar is twee bewyse of twee metodes wat jy dit kan bewys. Ek gaan net die een doen. Jy kan die ander enetjie gaan kyk op die papier. Hulle werk basies met dieselfde konsep, selfde manier, net ander hoeke wat 90 is. OK. In die diagram hieronder is DA 'n raaklyn, baie belangrik, en O is die middelpunt. Gebruik die diagram hierbo om die stelling te bewys wat meld dat DAB, so hierdie hoek DAB, is gelyk aan BCA. So dit is dan die hoek tussen die raaklyn en koord is gelyk aan die hoek wat daai koord onderspan. Goed, onthou heel eerste jou konstruksie. So wat jy moet verbind is OA, OA, sowel as OB, die twee radiusse. OK, dan kom ons skryf dit net eers neer. Konstruksie is verbind OA en OB. Goed, dan volgende gaan ons die raaklyn loodreg op radiusstelling gebruik om te sê dat hier die hele hoek is 90. Goed, so ons gaan sê hoek DAO, of ek kan sê OAD, maak nie saak nie, is 90 grade, want die raaklyn is loodreg op die radius. Goed, nou ons wil hier die hoekie bewys, die hoek tussen die raaklyn en die radius. OK, so kom ons noem hom X. Dan moet jy dit gaan sê, stel hoek DAB, onthou dat D lê hier so, stel hoek DAB gelyk aan X. Dit beteken dan, as ons ingaan, inzoom, hier die kleine hoekie hier so, gaan dan wees 90 minus X. 90 minus X. En ons weet, omdat radiusse gelyk is, gaan ons in hierdie driehoek BOA, hierdie kleiner driehoek, gaan nou vir jou wys, hierdie driehoek, goed, gaan ons dan hierdie hoek ook hê as 90 min X. Goed, so hierdie hoeke is nou albei 90 min X. Dan kan jy teruggaan en jy kan sê, daai hoek, want ek het net met iets anders oordoen, is 90 min X, en daardie hoek is 90 min X. Goed, dit beteken hoek OAB is 90 minus X. Goed, daar is geen rede daarvoor nie, mens kan dit net aflei omdat die hele hoek 90 is en dan die kleiner hoekie X is. Maar jy gaan wel moet sê dat hoek OBA is ook 90 min X, want dit gaan wees hoeke teenoor gelyke sye of gelyke radiusse. Goed, dan het ons nou daai twee hoeke as 90 min X. As ons dan hoek AOB uitwerk, AB is nou daai hoek, binne hierdie geel driehoek, dan kan ons sê hoek AOB plus die 90 min X plus die 90 minus X is gelyk aan, is gelyk aan 180 grade, ekskuus, want dit is die binnehoeke van 'n driehoek. So dan het ons 90 plus 90 is 180. Goed, so ons minus 180 aan die rechterkant, minus X is minus 2x, vat dit oor, dan word dit plus 2x. So ek A, O, B, goed, ek gaan daar 'n stukkie daar uit vir jou. A, O, B is dan, as die 180's uitkanselleer, gelyk aan 2x. Goed, en as jy dan nou hier ingaan, Dan kan ons met behulp van middelpuntshoek is 2 keer die omtrekshoek. Daar het ons dit. As hierdie enetjie dan nou gelyk is aan 2x, dan gaan hierdie hoek BAC of net hoek C gelyk wees aan x. Rede, middelpuntshoek is 2 keer die omtrekshoek. So dan kan ons sê dit beteken hoek C is dan gelyk aan x. Middelpuntshoek is 2 maal die omtrekshoek. Goed, en dit is dan basies wat ons moes bewys. Okay. Jy kan net sê hoek C, as ons gaan kyk aan die vraag, hierso so, het hulle gesê BAC, ag BCA bedoel ek. So ons gaan hom maar net verander nou BCA, en hy is gelyk aan hoek DAB. Hoekom? Want hulle albei is gelyk aan x. Goed, ons het hierso dat DAB is gelyk aan x, en ons het hierso dat BCA is ook gelyk aan x. Daarom kan ons sê dat hulle is gelyk. Ok, hoop hierdie een maak sin. Vra as julle vrae het.